Goedemorgen, geloofsgemeenskap van Montana. Dit is vandaag donderdag die 1 juni 2023 en mag jullie ook vandaag een baie besonderse dag beleef. Hierdie week gesels ons uiteraard oor rentmeesterskap, vooral dit wat die Heilige Geest vir ons gee. Vanoggend lees ons een gedeelte uit 1 Korintiërs 9. Misschien een bietjie iets wat vreemd op die oor sou val van vers 7 af. Wie dien ooit op eie koste as soldaat? Wie plant een wingerd en eet nie van sy vrugte nie? Of wie pas vee op en geniet nie van hulle melk nie? Wat ek sê, is nie maar net alledaagse waarhede nie. Sê die wet dit nie ook nie? In die wet van Moses staan daar toch geskrywe, jy mag nie een beest waarmee jy graan dors sy bek toebind nie. Is dit miskien oor die beeste dat God om bekommer, of sê dit juist ter wille van ons? Ja, terwille van ons is dit geskrywe, hy wat ploeg, moet met verwachting ploeg, en hy wat dors, moet doen met die verwachting om sy deel te ontvang. As ons vir julle die geestelike saad gesaai het, is dit dan nie te veel gevra as ons van julle die stoffelike levensonderhoud sou inoes nie. As julle aan ander hierdie reg toestaan, kom dit ons dan nie nog meer toe nie. Baie interessante gedeelte. Mens sou hierby saam kon lees die gedeelte wat sê dat die arbeider sy loon werd is. Wanneer God aan ons sekere gawes gee om te gebruik in ons alledaagse lewe, dan gebruik ons dit meestal om ons inkomste mee te verdien, die werk wat ons doen. Of ons met mense werk, of goedere werk, of ons is besig met administratie, of waarmee ook al. Ons noem dit ons werk, waarmee ons ons inkomste verdien. Maar dit is een gawe wat die Here jou gee, en daarom kan jy het gebruik, daarom kan ons nie allemaal diezelfde werk doen nie. Partij van ons werk met ons hande, partij van ons werk baie meer met die mond, ander dalk weer met die kop. Dit maak nie saak nie. Die Here het jou gekies, geroep, om die werk te doen wat jy wel doen. So as jy die gedeelte lees, moet jy onthou in die eerste plek, wil die Here vir ons baie mooi en duidelik laat verstaan, dat jy moet dit kry, die loon, verwag en kry, waarvoor jy werk. Daarom moet jy eerbaar werk, daarom moet jy goed werk. Jy moet dit wat van jou verwag word, moet jy doen, sodat jy daarvoor betaal kan word. Aan die ander kant, as ons hierdie gedeelte lees, moet ons ook daarin lees, dat ons eindelijk daardoor meer mag en kan ontvang as wat ons regtig nodig het. Die probleem is, ons leef gewoonlik met wat ons vir onszelf sê ons nodig het. So ons bereken ons eie waarde daarteen en dan is die vraag gewoonlik, hoeveel het jy nodig om lekker mee te lewe? Nou, vandag is dit 'n X salaris en jy is daarmee tevrede. Morgen sien jy dalk iets anders wat jy voel, maar ek gaan lekkerder lewe as ek hierdie ander voorregte kan geniet en daarom sou ek graag 'n groter salaris wil verdien. Feite is net dat jy somtyds dit nie werd is nie, bedoelende die werk wat jy doen en dit wat jy ontvang is nie noodwendig altyd in verhouding nie. En daarom moet jy nie meer verwag as wat jy werd is nie. Aan die ander kant, sê die Bybel ook vir ons, moet jy kry wat jy verdien, en mag jy ook sekerlik daarvoor vra. Want die Here sê, hy sal vir jou altyd genoeg gee. En hoe verdien jy die genoeg? Met die gawes wat hy jou gee. Of het nou is, op wat een manier ook al, of dit is omdat jy vakman is, of vrou dalk, of het is omdat jy iemand is, wat ergens werk, op een manier wat jy nie noodwendig 'n vak leerlingskap hoef te gedoen het nie. Of het is omdat jy een of ander naskoolse kwalifikasie moes hê. Dit maak glad nie saak nie. Die feit is, die Here roep jou om te doen wat jy, wat vir jou ontwerp is, en wat vir jou bedoel is om mee te werk. En jy moet dit werd wees. Daarom moet jy jou beste gee waar jy werk. En dis deel van die gawes wat God jou gee. Mag vandag vir jou, 1 Junie, een dag wees waarin jy dalk jou waarde weer sal ontdek. Kom ons bid saam. Here, wil die Geest ons ook vanmorgen sal ontdek en weet en besef dat ons waardevol in die oë is en dat dit wat ons doen, ons werk waarmee ons lewe, ons brood verdien,
dat ons dit werd moet wees. Daarom mag ons dit doen op die beste moontlike manier wat ons kan. Omdat ons dit nie vir onszelf doen nie, maar vir U. Ons bid het in U naam, naam van ons Here Jesus Christus. Amen.